O Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. As die verlosters huis toe gaan. As die verlosters huis toe gaan. O Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. O Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Ek groet u hartlik hier vanuit Marloff Park, Marius Mountjoy, en ons is saam by Boekevat. En die boek is oop. En vanaand wil ek hê hier op die 4de Junie 2026 wil ek hê ons moet hier gaan kyk wat sê die woord vir ons in Jesaja 35 vers 10. Hy sê, en die losgekooptes van die Here sal teruggaan en na Sion kom met gejubel. 'n Ewige vreugde sal op hulle hoof wees. Vreugde van blydskap sal hulle verkry, maar kommer en gesig vlug weg. Daar kom 'n goeie tyd vir die wat in Christus is. Daar kom 'n goeie tyd vir die verlostes wat deur die bloed van Jesus Christus gered is, vrygemaak is, vrygekoop is, 'n duur prys wat betaal is aan die kruishout van Golgotha. Ek wil jou vanaand bemoedig, hou vas aan koning Jesus. Don't let go. Hou net vas en moet op geen en onder geen omstandighede laat gaan nie. En as jy miskien deur 'n moeilike tyd gaan in hierdie stadium van jou lewe, wil ek jou bemoedig vanaand en vir jou sê, roep hom aan in die dae van benoudheid. En ek is so lief vir hierdie versie om dit dikwels uit te haal. Want daar's ook 'n skriffie waarvoor ek net so lief is. Hy sê, die oë van die Here deurloop hierdie hele aarde om diegene kragtig te steun wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Kyk, ek weet watter gedagtes, Jeremia 29 vers 11. Kyk, ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. En dit is die koning wat ons aanbid. As die verlosters huis toe gaan, o Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. As die verlosters huis toe gaan, as die verlosters huis toe gaan, o Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. As die verlosters huis toe gaan, as die verlosters huis toe gaan, o Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Nog eenmaal, as die verlosters huis toe gaan, as die verlosters huis toe gaan, o Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. O Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Vader, ek bid vanaand vir elke kyker, elke boetie en sussie, elke koningskind vanaand, elke vriend, elke vriendin. En ek bid U vanaand, Here, dat ons vrygemaaktes sal wees, losgekoop, vrygekoop deur die bloed van Jesus Christus, met 'n verwagting dat wanneer Jesus kom, ons sal huis toe gaan, Here. 'n Ewige huis, 'n ewige woning in die teenwoordigheid van ons lewende God, die skepper van die hemel en aarde, die God van Abraham, van Isak en van Jakob. En ek bid vanaand, Here, as daar mense is wat vanaand voel, luister, die stryd is erg, Daar is soveel uitdagings in my lewe, daar's siekte in my liggaam, daar's bekommernis in my hart, daar's teleurstelling. Daar's 'n kommer in my gees wat ek vanaand vir U vra, Here, dat U sal deur U Heilige Gees berusting bring en krag bring sodat elkeen van ons staande kan bly, dat ons kan deurveg, dat ons hierdie wedloop sal kan voltooi. Want as die verlosters huis toe gaan, wil ek saamgaan. So Here, help ons dat ons kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Ek groet jou in die wonderlike naam van Koning Jesus. As die verlosters huis toe gaan, as die verlosters huis toe gaan, Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Sing saam met my. As die verlosters huis toe gaan, as die verlosters huis toe gaan, o Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. O Here, help my dat ek kan saamgaan as die verlosters huis toe gaan. Onthou, jy is die kop en nie die stert nie, jy is bo en jy is nie onder nie. Mag die Here jou bakskottel vir jou volmaak. Mag hy jou ingang en jou uitgang bewaar. Mag dit so wees soos wat jy luister na hom in Deuteronomium 28 en die beloftes wat hy maak vir die wat aan luister. Vrede vir jou. God bless.